Hallo, hallo Rikus. Hemmie, goed met jou? Baie goed. Jy lyk presies soos wat jy laasweek gelyk het. Ja, ek loop al 'n week in die klere rond. Jy kan nou nie meer wag vir die Bokke om te speel Ja, nie. ek is dan lief vir die Bokke. Dis joh. eers in Junie maand, hoor? Nee, maar dan is dit so. Nee. Hoorie, ek's half op my senuwees vandag. Ek het ook 'n so kolletjie op my maag. Hoekom? Want ons gas het my nou al twee keer ge-eyeball en dan kyk ek heeltyd daar vir sy regterhand. Ja, ek vermoed ek het mos al vir jou gesê ek is nog nooit gedonder in my lewe nie. Ja, ek Ek het weet al het. een keer misgeslaan. Maar kan ek jou sê wat is nog erger om gebliksem? Ek meen jy's nou al jy het hulle ou gekry, né? Ja, wel. Ja, wys net gou weer vir die mense jou tand Nee, as maar voorbeeld. Ek meen dit was nie van 'n ou nie. O, is dit nie van 'n ou? Nee. Jy hoef nie vir die mense te lieg daar buite nie, hoor? Jy's gebliksem 'n ruk terug Nee, by ek 'n is maar show. amateur as dit maar by daai goed te kom. maar kan ek jou sê wat is erger as om so geslaan te word? Nee, Is om so geslaan te word. Regtig. 'n Snotklap. My vriend, dis baie meer in die eerste plek embarrassing as 'n ou jou klap, want dit wys vir jou dat hy jy was te min laat hy jou so gaan bliksem. O, ek hoor jou. So hy klap jou eerder net. Watter een dink jy is die seerste? Ek dink die mees embarrassingste een is as 'n ou jou klap. Ek O. meen, maar ja, ek weet nie, ek kan nie vir jou sê wat is die seerste nie, want ek's nog nie geklap of met die vuis geslaan nie. Ja, jy wat in Rustenburg groot geword het, as jy nou vir die mense moet sê wat is die seerste. Nee, ek moet sê ek is ook nog nie ek sal met die vuis geslaan, maar nog nie geklap nie. Nee. Ja. Ag wie wil my slaan? Ek meen ek is so skadeloos. Verstaan jy wat ek sê? Ek meen ek is nie 'n bekleier nie, ek sing, ek maak musiek. Ja, ek hoor jou. Verstaan jy wat Ja, ek jy's nie 'n ou wat moeilikheid soek. Ah, ek sal nooit. Soos ek byvoorbeeld. Ek raak vriendeliker hoe meer ek drink in elk geval. Kan ek jou sê wat my red is? Ek praat myself baie keer uit die moeilikheid uit. Dan kry ek soek baie keer vir strand. Kom ek stel dit so. Ek moes al gebliksem gewees het. Ja. En gelukkig was ek So nog kom nie. ons hoop dit verander vandag. Ja, want ons gaan dit we gonna put it to the test. Jy weet hy as jy doodslaan. Hoorie. Afgesien dat dit die uniekste sportsman is wat ons nou al ooit hier op Twak Praat gehad het. Ons het nie baie sportsmanne nie. Ek dink dis miskien ons derde of vierde sportsman wat ons op die show het. Ja, dit was Naas Botha was hier. Ja. Driekus was hier. Driekus, Wyn. O nee, ons het hulle 'n paar gehad. O, Wynand Wynand. Klaasen was hier en ons het vir Elrich en vir Goose gehad. Ja, en heel in die begin van die rugby manne. In die begin, maar ek is die opgewondste hieroor en dis ook die grootste gas wat ek dink al enige iemand ooit op 'n show gehad het. Met 'n totaal van 182 kg. Hy het vanoggend geweeg. En hy het vanoggend geweeg na hy gepoef het. Ai, jy kan nie dit sê nie. Dis die waarheid. Ek moet bylas, dis die Dani. waarheid. Hoorie, Dani sit hom daar. vandat ek die eerste keer power slap beleef het. Dit het my so intrigue dat ek wou jou nog altyd net as 'n gas hê en toevallig loop ek jou nou dag geraak by my show daar in Sabie en ek kon nie glo nie en die nice ding is jy stap na my toe maar ek het jou dadelik herken. Toe jy al ver was, toe weet ek hier kom Dani. Wel, kom ek sê vir jou, as 'n ou met 'n blou hemp na jou toe stap op hierdie gewig, weet almal is daar nie. Ja. Hoorie Dani, maar is dit legitimate 182 kg? 181.7. Okay, ons rondom af. Ons Ons vat hom rondom af, ja. 182 toe. Hoorie, maar ek meen dis 'n verskriklike gewig. Dis dubbel wat ek weeg en ja, Rikus is so 'n bietjie swaarder as ek, maar ek meen 182. Ek meen is dit die laaste hoeveel jaar is jy nou al op die tipe van gewig? Ja, dis my eerste keer vanoggend. Wat jy die 180 merk. Ja, ek was so 179.8. Okay. Maar met al die breakfast, want onthou, ek doen breakfast twee keer. Okay. Okay. Ja, en dis about die meeste oefening wat ons kry, want hierdie moet hard wees. Okay. Maar So jy jy moet sien. eet. Is dit een van jou groot oefeninge? Jy die kake moet werk. Die kake moet werk. Okay. En ek meen breakfast, wat praat hy ou dan biltong, daai Wilson toffies? Nee, ek is Wimpy Strictly Breakfast of Spur Unreal Breakfast, want jy kan hom twee keer doen. Want as jy 'n normale groot breakfast doen, kan jy dit net een keer doen. Ja. Ons budget laat nie alles toe nie. Dani, ek seker daar's nou mense wat kyk wat nog nie Power Slap gesien het. Verduidelik dit in kort. Waaroor gaan dit? Wel, ons kan dit makliker verduidelik. Ja, maklik, so maklik soos wat jy kan. Want ek weet van hoe van die kykers is. Kom ons sê nou net, ek het gehoor jy vloek, Gammie. Ek vloek net as ek baie kwaad is. Maar met ander woorde, dit is die mees hoe kan ek sê, jy hoef glad nie fit te wees nie. So dit is vir ons ouens gemaak. Jy verstaan? Okay. Jy moet net 'n paar goons hê, met ander woorde. Want ek meen, jou credentials maak glad nie saak hierso nie. Want jy moet staan en hom vat. So dis vir ouens wat geen cardio het nie. As jy 'n ou kan uitklap met 'n klap, is jou cardio max 3 mense op 'n slag en dan daarna moet jy rus vir 'n maand at least. Ja. So met ander woorde, kort en kragtig, dis klap, maar ons Sorry, wat se klap? Klap. Dis net omdat my wange so vet is, dan sy hom so uit. Maar ja, ons noem dit eintlik power slap. Want jy moet stil staan en jy moet hom vat, maar net hierso. So onder die ooglyn, bo die kakebeen. So jy moet daar 'n bietjie meet. Ja, ek hoor jou. Jy moet kan mik. Jy kan nie net lostrek en jy slat 'n ou hierso Ja, op dat is 'n die bietjie anders as Bud Spencer daai tyd. Ons het groot geword met Bud Spencer en Terence Hill. Toe kon hy net klap, verstaan? Ja. Ek kan nou die nuwe Bud Spencer rehearse. Maar Dani, UFC het dit power slap, het hulle dit begin of het hulle dit oorgevat? Well, Dana White besit dit. Hy besit As jy dit, dit ja. vra. So Dana White besit dit. Ek dink dit is meer in Rusland begin. So ek weet nie of julle The Dumpling ken nie of Vasily. Nee. Dis daai kalkop ou wat so famous was op YouTube. So as gevolg van dit het Dana White besluit, kom ons sanction dit. So die verskil van sanction en non-sanction: as 'n sport gesanction is, is daar 'n organisasie wat dit veilig hou. Met ander woorde. As dit nie gesanction is nie, is dit half unlawful, maar dit is nie illegal nie, is ook nie legal nie, maar daar's consequences as iets gebeur. Natuurlik. Ja. Maar Dani, hoe kom 'n ou in dit? Hoe besluit 'n ou 'n dag? Ek meen, want dis nie in Suid-Afrika 'n ding nie. Ek meen, hier is 'n kroegfight en jy klap dan miskien 'n ou, maar hoe besluit jy, okay, jy check nou so na die sport en dink, "Wow, ek sal nou nogal kan klap." Glo dit of nie, ek het 'n six-pack gehad in my tyd. Voor my troue natuurlik. So toe het ek nog gedraf, met ander woorde. So ek het al martial arts gedoen, want jy moet fit wees. Ek het al boksing gedoen, jy moet fit wees. En jy het goed gedoen daarin. Ek het goed gedoen daarin. Ja. O, jy het ernstig compete, né? Ja, ek was die EFC heavyweight kampioen, glo dit of nie. What? Met vyfde op die ranglys in boks, ek undefeated in Muay Thai, ek het een loss in K1. So om 'n ou te slaan, het ek sewe lisensies. Ek kan dit doen met my hande, met my elbows, met my knees, met my voete. Ek kan dit tot op die grond doen soos Khamzat. Glo dit of nie. Nou kan ek net soos Khamzat fight. Ja ja ja. Net op die grond. Want ek kan nou net lê. Ja, ek hoor jou. So ek kan nou Khamzat 100%. Hoorie, en as jy op 'n ou gaan lê, gaan hy dag hier gaan wen, hoor. Jy sien, so ek kan Khamzat rehearse enige tyd. Rikus, as jy wil oefen, jy so kort weer Khamzat. Ek kan net lê nou, kom ek sê vir jou. So jy het sewe pro licenses. Korrek. What? En wat sien, okay, voor jy nou in slapping ingegaan het, wat was jou gunsteling, die EFC? Dit wat Driekus nou basies doen EFC vandag. is die beste van alles, want maak nie saak hoe goed jy is nie, jy leer, daar's altyd iets nuuts wat jy leer tot by 'n beginner. En is heeltyd leer, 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 leer. Jy's nooit jy weet alles nie, want daar's altyd 'n ander manier hoe om uit te kom of hoe om in te gaan. Boxing, jy kan wegkom met 100% fit is. As jy super fit is, kan jy ou outbox as jy bietjie slim is. Slap fight het jy soos niks nodig nie, net 'n paar goons. En jy moet stil staan. So op hierdie gewig staan 'n ou stil. So hoe dit gebeur het is, obviously ek het getrou en my vrou het my baie vet gemaak. Jou gevoer, ja, jy het 'n goeie vrou gekry, hoor. En toe het ek besluit ek moet nog steeds iets doen. Mens kan nie nou net niks doen nie. Anders gaan 'n ou vet word en doodgaan en toe hoor gebeur power slap. En toe Het jy dit toe nou op YouTube vir die eerste keer gesien? Op TV? Glo dit of nie, ek het dit toe nog nie eens gesien nie. So ons het 'n organisasie in Suid-Afrika begin, Ultimate Slap Fight South Africa, en ons het dit gedoen. My video het viral gegaan met, ek dink, 9.6 miljoen of 7.6 miljoen views. En toe kry ek 'n scouter wat my op Instagram kontak, wat soos twee posts het en sewe followers, en hy sê, "Dana White soek jou by die Power Slap." Jy dog toe seker eers dis 'n joke. Ek sê, "Dis 'n scam." Ja. Hoekom sal Dana White jou gebruik om my te kontak? Jy het drie followers. So ek het hom toe vir 'n jaar aan 'n lyntjie gehou, want ek dink dit kan wees, maar jy kan nie weet met ons in Suid-Afrika. So 90% is scamming. En ek meen, 'n jaar later eventually toe sê ek vir hom, so as dit dan is, laat Dana White by kontak dan. Sê hy mos nou 'n scouter is. En toe kry vir Frank en Erika om. Om my te scout en ons doen 'n Zoom call en ek onthou nou nog soos ons die Zoom call gedoen het. 90% van die vrae wat hulle my gevra het, het ek glad nie eens gehoor nie. Want ek bly dink 12 maande terug. Waar kon ek gewees het as ek die kans gevat het? En ja, O, jy's toe nou so half siek. Jy dink dis ek half ai. upset, want nou dink ek vir myself, joh, die kans wat Dana White my kontak, ek smyt 'n normale ander ou. En ja, toe gebeur dit en Toe gebeur dit. 2023, hier gaan ons. En jou eerste event of klap wat So ons het twee kompetisies in Suid-Afrika deelgeneem, ek self. Ek het my eerste opponent uitgeklap soos vir 9 minute. So as jy nou O, was hy verstaan, uit vir 9 minute? Ja. Nou kom ek sê gou weer. Okay. So dit klink interessant van julle kant af, maar van my kant af, onthou, ek is klaar professionele atleet. So 'n professionele atleet om deel te neem teen 'n non-professional athlete is net consequences. Ek hoor jou. Want as ek jou doodklap, kop op 'n homicide. Ja, ek hoor jou. Ek verstaan. So dis 'n groot storie. Jy kan jou lisensie verloor, dis 'n hele ander kans wat jy vat. En toe dit gebeur en sy oë vou terug, dog ek vir myself, oef, daar gaan dit. En ek dink vir myself in dieselfde tyd, maar ek wou dit nie doen nie. Maar ek wou nie. En ja, gelukkig kom hy by. En dis wat gebeur het. Hoorie, maar dit was toe nou in Suid-Afrika. In Suid-Afrika. En toe hoe jy nou obviously in 'n paar klapkompetisies hier deelgeneem en toe Dana jy nou jou vra en sê jy moet deel wees van hulle, toe skiet jy nou oor Amerika toe. Ja, wanneer Ja. was die eerste Power Slap? Maar voor ek nou eers aan die eerste Power Slap toe gaan, wil ek ook gou bylas. My tweede kompetisie neem ek teen Chris de Blok deel van Vereniging af, 'n ou Wali. Maar hy gym net. Hy het geen experience met combat sport whatsoever nie. So in my mind, ek meen, ek het EFC heavyweight kampioen. Dit sou maklik een hierdie. Ek klap hom uit, verby. Ek moet sê ek het hom drie keer geklap met alles wat ek het. Hy het vir my so gestaan en kyk. Toe dink jy, oh goodness. Hy het my ook geklap, ek het so gestaan. Ek het daarom gewen op punte, maar toe besef ek credentials beteken niks. Hoor jou. Dit beteken niks. Maar in elk geval Power Slap. Daniel het ons gekontak, hulle het ons afgevlieg Vegas toe. Ons moes 'n NDA teken, want jy mag nie praat of adverteer voor Power Slap nie. Hulle moet eers adverteer of enigiets sê. Toe het hulle ons vir 2 of 3 weke daar gehou. Jy fight in die huis. So jy is so 30 ouens in die huis wat saam bly, saam eet, saam slaap, saam alles. As jy 'n kompetisie verloor, gaan jy huis toe. O, dis 'n elimination, jy's Dis uit. elimination, jy is uit. As jy wen, gaan jy deur. Ek het gelukkig al twee myne gewen en ek het 'n ekstra bonus gekry bo op alles. En ja, kom ek terug met die rand dollar conversion, dog myself, hierdie is die maklikste sport wat daar is. Genuine. En is soos 'n cheat in life. Ek meen, ek het 11 jaar combat sports deelgeneem. Ek het 2009 pro gedraai. Ek het sê 2021 of 2020 opgehou. Ek het laas by One Championship gefight. COVID het gebeur en hier gebeur Power Slap. Maak 'n ou soos 4 miljoen rand in 2 jaar, 3 jaar. Gaan vir Hoor 3 jy, jaar. nee, want ek wou jou vra, as jy dit, ek weet nie of jy nou mag praat daaroor nie, maar ou kry 'n paar rand per klap as jy nou dit so uitwerk Goeie per geld. fight. Regtig? Ek het in 11 jaar combat sport Suid-Afrika so 1.1 gemaak. 11 jaar. Ja. En in Power Slap? So 4 miljoen rand. Dis 'n ander ball game, né? So dis hoekom ek sê ek kan breakfast twee keer eet. Dit voel soos 'n cheat in lewe. Nee, jy hoor jy jou. dink seker by jouself, ek meen, jy staan daar, jy hoef nie ek gaan nou met jou praat oor die oefen. Ek wil weet hoe oefen 'n ou, maar ek meen, jy hoef nie fiks te wees nie. Jy doen wat jy voor lief is, jy eet net wat jy wil en dan daag jy op en ek meen, as jy nou byvoorbeeld world champion raak, sê nou maar jy, wie is die groot contender nou in jou is daar gewigsklas ook in Power Ja, Slap? so dis dieselfde as die UFC. Ja. Maar obviously daar super heavyweight. So dis 120 kg plus. Die swaarste ou is huidiglik so 210 kg. As ek agter hom staan, sien jy my nie. Regtig. Ja. Van waar is hy? Van Rusland. Rusland. Okay. Wat sy naam? So, Big Daddy. Big Daddy. Glo dit of nie, in Suid-Afrika is ek groot. Ja. Maar as ek daar kom, is ek soos 'n klein ouetjie. Regtig. Ek beloof jou. Maar kyk, ek het al twee van jou fights op TV gesien en dit was vir my verskriklik interessant. Is dit nice ouens? Is jy pelle met hulle? Of nie vreeslik Ek is pelle met van hulle. van hulle, ja. Want ongelukkig, my opinie, slap fight, dis unlike martial arts en boxing en jou normale combat sport. Normale combat sport se ou oefen konstant 6 dae 'n week en jy werk jou plek op. Slap fight is die enigste ander sport wat jy letterlik Van die bank af kan deelneem. Want jy kan net inkom, op stage gaan en jy kan geklap word. Klap jy jou uit, dan maak jy dit. Klap jy jou nie uit nie, maak jy dit nie. Ek hoor jou. So jy kan sonder enige credentials dit maak op Power Slap. Ek verstaan. Alhoewel, op hierdie level moet jy nou begin bietjie oefen, want jy's nou op daai level. Ouens kom sonder 'n nek. Hy val nie so maklik soos jou normale mense nie. So ja, jy oefen soos 'n strongman, maar jy eet soos 'n of jy eet soos 'n strongman, jy oefen soos 'n bodybuilder, met ander woorde. Regtig, okay. Oefen nie soos martial arts nie. Maar wat behels jou oefenprogram nou byvoorbeeld? So ek sal breakfast twee keer doen. Dan is die kakebeen reg. En maar dan sit nou, ek weet wat, as ons nou praat van daai breakfast. Hoe groot is nou toe jy het gesê Wimpy, so sal jy nou lekker Nee, ek vat 'n kleiner breakfast, want hy is meer bekostigbaar. Ek kan hom twee keer eet en jy kou langer. So ek soek. So dan is die kakebeen warm. So jy oefen Ja. Okay. Ja. Jy kan dit makliker doen, dan kan jy vir jou Chappies kry en dit kou. Ja, of 'n Wilson toffee, wat ek nou, ek meen, daai goed is taai, daai goed kou jy mos. Ja, maar ek wil nou nie my tande verloor nie en ek wil geniet wat ek doen. O, okay. So, die Ek hoor ete jou. werk vir my beter. Dan natuurlik gaan nou gym toe. So vir die ouens wat nou gym sal nou verstaan, jy het jou push, jou pull en jou pivot. Met ander woorde. So jy het jou trekaksie, jou stoot-aksie en jou rotation aksie. So dan oefen jy dit soos 'n normale bodybuilder of 'n strongman sou oefen, is Maandag, Dinsdag, Woensdag en so gaan jy aan. Is glad nie meer die jy moet 10 kilos hardloop soos in die ou dae nie. Nee. 'n Swart sak aantrek, glad nie dit nie. Push, pull en rotate. Dit maak sin. Ja, pivot. En dan soos 'n bokser wat nou byvoorbeeld met 'n boksak gaan staan en hy oefen nou en hy gaan staan, jy ook byvoorbeeld voor 'n boksak en jy 'n sak en jy klap hom? Groot of nie, ek klap self nie 'n boksak nie. Okay. Ek klap of een van daai speedballs wat beweeg of een van daai handpads wat kan rotate. Gaan jy Hoor sê jou. hoekom? Gaan jy sê hoekom? Want as 'n normale ou sou klap, gaan jy net dink is 'n klap. Okay, so die triek van hierdie. As jy normaalweg sou klap, so sê nou maar jou gesig is hier. 'n Normale ou klap so sê nou maar jy die ou vat hom. So hy eet hom, met ander woorde. Dan kan dit gebeur. So dis 'n armbar met Oh, O, jy kan 'n tennis elmboog ontwikkel. Ja, so jy moet leer draai, maar jy moet jou hand reguit hou. So normale ouens, as hy draai, gaan die hand saam. Ja, daar myne het nou outomaties So dan noem jy dit 'n gegaan toe ek hom draai. karate chop. So dis half 'n tegniek wat jy hier moet hou, maar die hand moet hou. So as jy 'n ou sou klap wat hom sou eet, kan hy deur beweeg sonder dat jy seer kry. Ek kan net so bietjie reg, maar nie baie. Maar so daar is 'n tegniek aan dit. Ek meen, jy moes dit aanleer, 'n tegniek. Moes. Jy's obviously gewoond aan straight shots wat jy met die boks geslaan het. Nou moet jy nou dit, want ek kan nie dit doen Nou wat moet jy jy jou van praat elleboog nie. onderhou en jou hand reguit hou. Is dit reg daar nie? Daar's reg. Is reg. 100%. Ek het 'n natuurlike Maar nou moet jy verstaan, jy moet daai hand trek tot daar van die muur af en jy moet hom net hier land. So jy moet so 'n bietjie elastic, wat is dit, soepel wees. Pivot, met ander woorde. So met ander hard woorde- as wat jy kan, maar soos hy sê, jy moet hom presies daar land. Hier. Ek dink dis baie moeilik. So hoe groter jou hande is, hoe moeiliker is dit om 100% reg te land. Okay, ek hoor jou. En dan ook nog 'n ding, drie punte van jou hand moet gelyk land op die gesig. So jy mag nie 'n kap hou nie, jy mag nie palm strike nie. Hulle check daai goed. Hulle kyk al daai goed. En op 'n super slow motion kamera, Ja, sien jy. enige beweging lyk snaaks. So in my geval, ek het nie 'n borskas soos 'n strongman nie. So as jy staan en jy tense hierdie op, lyk dit letterlik of ek my skouers opbring omdat ek nie 'n bors het nie. Maar waar ou 'n bors het, lyk dit of hy dit doen. Ja. En jy mag dit nie doen nie. As jy hom nou Jy ontvang. mag nie, jy mag nie, want dan sien hulle jy flinch. Hulle noem dit flinch. Ja. Want onthou, as dit gebeur in realiteit, sou jy my skouer raak klap, want dit is in plek. Dis in die lyn nou van die kakebeen waartoe jy wil gaan. So jy moet net staan en hom vat. Okay. Dit is vir my die interessantste ding wat ek beseringsgewys, Dani, ek meen, soos jy nou praat, jy kan die elleboog seermaak, jy kan seker obviously skouer seermaak en dan kan jy jou kakebeen, jou oordrom. Want hier is die oor, ding, enige ou of enige sport het sy beserings. So op 'n verkeerde manier, jy kan jou elleboog seermaak, jy kan jou gewrig seermaak. Want onthou, as ek beweeg en jy klap skeef, is my gewrig seer. As jy vorentoe kom op 'n ou wat klap, kan jy jou oordrom dalk bars. Jy kan obviously seker maar hartsverskudding kry. Jy kan jou skouer seermaak, jy kan Ja, daar's 'n paar ek Daar's 'n paar beserings wat jy kan kry, maar so ook in enige ander sport. So die reëls maak dit baie styf. So as ek het staan, moet ek doodstil staan. Mag nie tense nie, ek mag nie beweeg nie, ek moet staan. Maar ek meen, hoe doen 'n ou dit, Dani? Hoe as iemand my nou gaan klap? Ek meen, 'n natuurlike instink in jou brein is om te gaan. Jy koes. Dan is jy gediskwalifiseer. Ja, maar onthou, as jy hierdie goed het, koes jy Die nie goons, jy praat dan van die goons. Van die goons, ja. Ja. So hierdie is die enigste ander sport wat jy kan net jou broek aftrek en weet die mense presies wat jy doen. Verstaan, want dit is so. Nee, ek hoor jou. As jy 'n crossfitter is, jy moet hom sê jy doen crossfit. Verstaan wat ek sê? Ek hoor jou. Nee, ek verstaan. Ja, ek kan nie dink aan iets erger nie. Ek beloof jou, jy moet regtig goons hê vir dit. Okay, maar okay, so jy obviously oefen nou spiere om 'n ou te klap, maar jy moet tog jy praat nou van eet om jou kakebeen sterk te maak, maar gaan jy deur 'n week en jy kry 'n paar pelle in 'n aand as jy lekker en sê, "Okay, klap my nou." Want jy moet obviously die hou kan vat en al hoe jy hom meer kan vat, is as jy meer geklap word. Nee, ek is bang dat my pelle my klap, want onthou, as hulle skeef klap, Ek hoor jou. Maak hulle my seer. Nee, ek hoor jou. Ek hoor So as hulle nie kan mik nie, kry ek 'n gebarste oor. Maar as 'n Dis ou die ding. van onder af klap, kan jou kakebeen breek. Dis So, die ding. So kry jy 'n professionele ou in om teen te spar? Nee. Nee, Nee, jy wag vir die fight. Jy wag vir die Jy fight. wag vir die fight of jy kry een van daai VR brille en jy slat die lug en dan wag jy tot hy terugslaan. Jy voel niks, maar at least staan jy. Ja, so dis Ek maar hoor die jou. meeste klappe wat ek terugkry. Dis waar. Ja. Ja, want jy kan seer kry voordat Kan seer kry. as 'n ou verkeerde doen, dis reg. Unlike a martial artist, hulle kan dit vat. Ons kan nie. Ons kan dit net 3 keer vat. So Dalk. So is jy nou al 'n paar keer uitgeslaan? Wat iemand jou Glo dit of nie, nog nooit. Nog nooit uit wat jy Nog nooit fisies uit nie. bewusteloos daar lê? Ek was al twee keer af grond toe. Maar kom ek sê gou vir jou. Jy het nou gevra wat is die ergste, 'n slaan of 'n klap? Ja. 'n Slaan, 'n vuishou, kan jy voel doef. Jy voel 'n vuishou. Dis 'n impak, solid impak. Klap voel jy glad nie. Jy sien op die kamera, daar gaan jy en dis dit. Even op stage, jy weet nie jy's in jou mind is jy daar. Jy weet nie as jy was grond toe nie. Jy sien dit letterlik op die kamera. O, regtig. So dit is die mees vernederingste. Nee, dis wat ek nou Weer gesê eens het. wat ek sê. So sê nou maar ek en jy moet staan. Want ek mag nie beweeg, ek moet hom vat. Ek kan nie garandeer dat ek nie gaan uitgeklap word nie, want sodra jou brein jou skedel raak, sê jou liggaam vir jou, dis gevaar, knock jou Kom uit, ek trek die trip ek switch. hou jou veilig. So imagine jy klap my, dan klap jy 'n former heavyweight champion, jy klap 15 in die ranglys en jy verstaan wat ek sê. So Ek dan gaan maak jou daar nie- credentials nie. Ek gaan jou nie klap nie, hoor. Moenie bekommerd Maar onthou, imagine nou jy doen en jy klap my uit. Jy het 'n groot brag system wat jy kan Ek gebruik. hoor jou, ja. En ek gaan sê nee, hulle het my gepak. Hulle was 12. Nee. Maar ek gaan dit net eers glo op 'n video, want onthou, ek voel dit nie. Jy weet dit nie. So jy gaan my 'n video moet wys dat ek af was, anders dan gaan ek sê jy lieg. Wel, ons is op kamera hier, hoor, Dani. Jy moet sê as jy reg is vir 'n klap, hoor. Hoor. Ek is, maar onthou nou. Nee, ek kan As jy my nou nie uitklap nie. Ek gaan jou nie jaag. Ek gaan jou nie jaag nie. Ek het nie die cardio vir dit nie. Maar ek weet nou waar jy bly. Dan staan ook op jou graf, "Hamilton Wessel, rest in pieces." Rest in pieces. Dani, jy kom uit wat ek nooit geweet het, jy het so vlugtig sê. Ek weet van jou broer Chris van Heerde, natuurlik bokser, maar jy sê julle is 'n groot familie wat almal Ons is 13 kinders. Ja? 7 seuns, 6 dogters. Selle Een ma, pa, selle nee, een pa. Okay, een pa, okay. Ses ma's, twee vrouens nou. Hy was twee keer, hy was getroud met my ma en dan met Don Johnson ma of Wilma van Heerden. Julle ken vir Wilma. Ja. Ja. So uit ons 13 kinders Nooit geweet nie. is ses van ons half bekend, as ek so kan sê. Magtig. So wat nie beter om het te noem dat ons paving is klaar gepave nie. Want uit 13 moet jy eintlik net iets doen om 'n bietjie bekend te raak. Ek hoor Ek jou. dink verstaan. Ja. Letterlik, Die ja. strike rate is goed, ja. Baie goed. En die ander wat jy nou is almal in die jou pa was 'n bokser, né? Ja, my pa het in 1981 vir Pierre Koetse gefight hier vir die SA title. Hy het ongelukkig 'n straatfight opgetel, hy het sy lisensie weggevat en hy het sekuriteit begin. Ag, shame, okay. Ai. Ons almal was gecoach in boksing en ons as seuns. Ek is die enigste een wat besluit het ek gaan stoei toe en toe martial arts en eventually weer terug boksing toe en toe Muay Thai en toe al die ander goed. Chris, natuurlik, julle ken hom, hy het drie titels gehad, het nou retire. Don John het 'n boxing titel. Hy is nou 24. Hy is nog steeds aktief. My ander broer was die Gauteng champion, my oudste broer was die middleweight kickboxing kampioen. What? Dan natuurlik Wilma, julle ken haar, sy sing. Glo dit of nie. Wilma was 'n atleet op skool. En sy het almal weggehardloop. Want onthou, ons moes, as jy by die huis kom, moet jy draf. Voor jy gaan slaap moet jy draf. In die oggend as my pa bad mood het, moet jy draf. So dit was vir Wilma was dit fun. Sy het gedraf. Fun. En wat gebeur het, hulle het haar op 'n 100 meter race gesit met al die wenners van al die standaards om te hardloop teen mekaar. En toe die standaard 4 en 5 verby haar gaan nadat sy voor was, stop sy net daar, klaar met atletiek, nooit weer teruggegaan nie en toe gaan sy in sang in. My magtig. Can you Sy is believe nou it? waar hier. Het sy 'n boyfriend? Is sy getroud? Sy is getroud, ja. Is sy getroud? Ja. Hoorie, daai arme ou het al seker deurgeloop in die begin toe hulle uitgegaan het. Nog met nie. hierdie broers. Ons het hom nog nie ontmoet nie. O, het jy hom nog Ek nie het hom nog ontmoet nie ontmoet nie. Okay. Ja. Okay. Nog net op TikTok het ons hom Kan ek jou gesien. sê, hy gaan nie moeilikheid soek nie, hoor. Nee, glad Hy is nie, hy moet lig loop. Nee. Kyk, dis uit die verkeerdste familie om jy weet verkeerd op te vrug. Waar is jy? Het jy ouer broers of is jy een van die oueres? Ek is middelkind-sindroom. So ek is die sewende oudste. Ek is die kind wat, ek was soos agter in die kraal, as jy so kan sê. Ja, so ek moes fight vir my kos en ek het dit nou eers gegain. Met ander woorde. Watter jaar is jy gebore? In 87. 87. O, okay. Is net 'n 89. jaar- Nee, wag, waar is ek gebore? 87, 1987. Wat, so jy raak nou 39 die jaar. Nee, Nee, ek 39. is klaar 39. Ek Oei. verjaar die 3 Januarie. O, okay, O, okay. So ons is net 'n jaar uit mekaar. So ek en Chris is 87. Okay. Dan Michael, Warwick, Danila is om by dieselfde ouderdom. So my pa was 'n Casanova op sy tyd. Kom ek sê, hy kon boks, hy het 'n six-pack gehad. Hy het Kan ons 'n foto van die man opbring wat hy 'n alfa aksie foto? Het jy so 'n foto? Ek gaan hom moet soek in my kalender, maar ek het een. As jy kan kry, het sal dit lekker wees, dan kan ons hom opbring. So hy het 'n brein, hy was hy tall, dark and handsome met blou oë en hy het geld gehad. So Hoor jy, ek kan see the resemblance, hoor. Ja. Jy sien, ek het self net nie wel die six-pack aantreklike nie, ou, maar ja, dankie. Ja. Jan is net in 'n cool box. Dis hoekom my vrou my hierdie ring gekry het. Want as ek iemand op die stage groet, dan kan almal sien ek's getroud. Gee gou hierso. Ek wens die mense kan sien hoe groot is die ding. Hoorie, maar die So ding ek kan kan jy twee vingers omtrent jy daar kan insit. die ding in 'n cruiser engine ergens opsit en hom swaar is die So hierdie is ook deel van oefening. Ek sit hom aan en dan swing ek net. Nee, dan swing jy net. Ja. Dis jou gewig. Jy het permanente gewig by jou. Dis hy. Ek hoor Nee. jou. Ja. Hier op die plaas is ons een groot familie. Ons gee om vir mekaar, net soos Verseker. Hulle gee om vir ons moedertaal wat ek regtig waardeer. O, verseker, is baie mense se perfekte keuse. Dis hoekom my baas geen ander versekering hoef te soek nie, want hy weet Verseker staan agter ons en jou ook. Klik hier of besoek ons webwerf. Verseker jou kar, jou huis, jou besigheid, jou taal. Sien julle net so baie uit na die jagseisoen? Ek en Rieke se hande is al klam gesweet. Ons kan nie wag om haar eerste skoot te trek nie. Maar moet jy altyd met iemand anders se geweer skiet? Wel, ons het vir jou 'n oplossing. Lock and Load maak, in Engels noem hulle dit custom made gewere met proeflope en GPO teleskope, en gaan kyk net wat hulle het. Dit is nou die elite van die elite gewere en hulle maak hom vir jou na smaak. So gemaak 'n draai by Lock and Load. Ek en hom het self elkeen 'n geweer van hulle natuurlik. Die ding is net, jy gaan nog steeds bokkoors kry, maar jy gaan raak skiet. Nou maar toe. Daar het julle dit. Hulle is in Erasmuskloof en is die vriendelikste manne wat jy ooit sal ontmoet. Hierdie jaar doen Ngiri Auto in samewerking met Tire Mart Hatfield 'n golfdag op die 22ste April 2026 ten bate van Lighthouse of Hope. So maak seker jy bespreek jou vuurbal of as jy net by 'n gaatjie jou besigheid wil bemark, maak seker jy kom in kontak met Ngiri Auto. Sien julle daar. Hy help. Hoorie Dani, hoe lank strek 'n power slapper se loopbaan? Dis nou obviously 'n vars sport en Dis 'n nog nuwe vroeg om te sport. sê, nee. Ja, dat is nog baie vroeg om te sê. Ek het Nee. begin by Power Slap 5 2023. Ek het ses keer deelgeneem in een jaar, my eerste jaar. Ja, ek Ses onthou dit. Is Dit dit was is dit baie. is dit baie nogal vir 'n Wel, dis min vir my, want onthou, ek kom van combat sports af. So ons is gewoond, as jy byvoorbeeld martial arts doen, jy oefen 6 dae 'n week, jy spaar konstant. So ons is gewoond aan dit. So vir my om ses keer deel te neem in slap fight is normaal. Want jy vat in die ou dae, Ek gaan nou byvoorbeeld terug gaan na Don John toe, my jongste broer. Hy het soos ek dink 79 amateur boxing fights. Hy is 24. Jo. Goodness. Chris net so baie. Ek meen, in die ou tyd jy het gefight, fight, Jy het fight, gefight, fight. ja, So ja, ons ja. is gewoond, ons is in daai era groot gemaak. Ja. Ek onthou toe Tyson het hy mos omtrent elke maand daar in die begin Jy sien. omtrent 'n fight gehad wat die ouens nou een keer in 2 jaar So omtrent Tyson was half in my pa se tyd. So daai tyd, jy het gefight, fight, fight. Vandag se ouens is baie sag. Nee. Nee, ek sien dis minder, Jy nee. oefen twee keer, jy compete twee keer 'n jaar of so. As jy moet vat, weer eens my opinie op die slap fight. As ek deelneem, 'n normale kompetisie is 3 klappe, 3-3. As iemand nie voor die tyd uitgeklap word nie. Title fight is 5 klappe. O ja, dis waar. As jy nie voor die tyd uit is nie. Maar ons gaan nie in sparring toe en word geklap nie. Nee. So ons vat glad nie houe na die kop toe nie. Ek hoor jou. Unlike Driekus wat seker 1000 houe plus na die kop toe op 'n oefenkamp. Oefenkamp, ja. En weer eens, hy is nog in die harde era. As jy vandag se ouens vat, my opinie weer is, hulle gaan dit nie handle nie. Nee. Glad nie. As hulle moet fight soos wat julle daai tyd, soos wat jou pa byvoorbeeld gefight het nie. Danie, jy's super heavyweight. Korrek. Hoeveelste is jy gerank op die stadium? Vyfde in die wêreld. Ek was tweede. Ja. Maar ek is nou vyfde. Vyfde, Ek het al drie verloor. Hoe het jy drie verloor? Ja, op punte nou. Op punte, ja. Is Big Daddy die nommer 1? Is hy of nie? Big Daddy is nommer 11, ek dink. Ja. O, hy is maar nommer 11. Is dit 'n Crazy Hawaiian? Crazy Hawaiian het nou gedrop na lig swaar Jy gewig, light joke. heavyweight. Hy het gegaan vir daai gastro implants wat jou maag knip. Ah. Hy het van 210 kg gedrop tot op 93 kg. What? Tot op 93 kg. So hy is nie eers meer in jou gewigsklas nou nie. Glad nie. Nou wie staan champ? So the Wine Hitman, sy broer, is die huidige champion. Ja. Dis reg. Makini Manu is, ek dink, eerste. Kalani is tweede. Vasily is, ek dink, derde. En dan jy. Crazy One is nog steeds op die vierde ranglys, maar moet hom afval. So ek dink hy gaan hom eers afval wanneer hy deelneem. Dan is ek vyfde. Ek dink Juicy is sesde. Juicy is net so swaar. Hy is 465 pond. Wat is daai kilogram gewys? Is dit So 200 rond? 200 om en by. Ja, dis groot, hè. Jo. Weet jy nou Dis of vet. Dis vet. Want ek is net hoor vet maag en rug. Hulle is oral vet. Fisies vet, ja. Weet jy nou al wanneer moet jy weer beklei of sê hulle mens maar eers later? Hulle sê jou so 2, 3 weke voor jou tyd. Ons het byvoorbeeld deelgeneem met 13 Februarie in Jeddah, maar met die unrest in Iran het die vliegtye nie uitgegaan nie. O. Okay. So dan postpone hulle hom, maar sê nie tot wanneer nie. Daar's nou 'n kompetisie Maart in Vegas. Daar's April in Vegas, maar ook weer op Driekus fight April, ek dink in Hawaii of Nee, in Miami. in Miami. Miami, ja. So miskien is Power Slap in Miami April. Ons weet nog nie ver vooruit op daai Hulle Driekus datum. ook nog nie regtig announced nie, maar dit lyk my so 80%. Ja. Wat was jou favourite event sover? Is dit maar Vegas of wat? Vegas is die beste. Nee. Is lekker. Dit. Kom ek sê vir jou hoekom. Vegas loop jy celebrities raak. Soos jy kyk links en regs. Dis asof dit 'n droomwêreld is. Ja. En die beste van alles, hulle kom praat met jou asof hulle jou ken. Hulle kom staan en praat met jou vir 5 minute en dan Want gaan hulle ken jou ook. Hulle weet obviously jy Eintlik, ja. ja. Weet jy hoe groot is Power Slap en UFC in Amerika? O, ek dink jy ons besef. Weet, by ons is dit nou al okay. Jy weet nie almal, dis nou nie almal se smaak. Dis daai supersport Maar is dis uit by ons of nie, of kyk ons maar net op YouTube, nee. Net YouTube. Nee, ek praat nou van in ons land. Ja, ek hoor jou, ja. Ja, o, net YouTube. Nee, maar ek bedoel ek dink nie ons besef hoe groot is daai sport. Glad, ek meen Power Slap is op 30 biljoen views. Laas jaar. Ek beloof. Laas jaar 30 biljoen. Toe ek begin het 2023 was hulle op 8 biljoen. Ek dink hulle gaan julle begin uitsaai nou, hoor. Meen, want ek dink is dit Paramount wat nou Maar ek dink hulle het UFC mos gesign. Ek weet. Maar ek dink as gevolg daarvan, ek dink hulle gaan julle Sal hy begin hopelik oorspoel na julle toe. Ek dink Dana is baie slim, hy of wel, ek dink nie so nie, ek weet hy is. So ek dink hy sal seker 'n ander program kry om ons te kry, want onthou, hy het nou hierdie Zafas boxing begin of Zufas. Ja, jy's reg, hy het dit ook. Hy het so 76 miljoen dollar gekry by die Saudi mense om dit te begin. Hy gaan boxing weer flippend cool maak, dink ek, hoor, want onthou, as jy mooi vat, UFC het boxing amper doodgemaak, actually. Maar even voor dit, jy weet, in die ou dae, ek het altyd vroeg opgestaan vir boks. Daar is nie meer exciting boxing dinge Maar wat weer gebeur eens, nie. want in die ou dae was die manne hard. Jy moet Klaar, sien. dis Ek wat meen, jy daar sê. was 'n Mike Tyson, daar was 'n Lennox Lewis, Lennox Evander Lewis, Holyfield. daar was daai mense. Wie is daar nou? Nee, en selfs hier by ons. Henry, jy kan maar antwoord daar, Dana. hoor, dis Jy kan Dana. antwoord. As dit Dana is, moet jy antwoord, hoor. Hallo Dyna. Ja, Dana, what do you want, man? Sorry, julle, dis nie Dyna nie. Sorry, ek moet gaan. Kry jy baie mense wat jy so bel? Eintlik nie, nee, want ek het 'n Amerikaanse nommer. So my Amerikaanse WhatsApp werk ook nou so minimaal. My vrou handle maar die ander calls, want dit sal meer Dis vir reg. marketing wees en sponsorships Want ek en het so twee aan. nommers van jou. Ja. So my Suid-Afrikaanse ene is die een wat my vrou eintlik manage. Ja. So dit pla haar baie. O, is dit? Okay. Sal hulle net jou nommer in die hande kry en dan pla hulle. Jy kry seker baie soos ek meen, as jy nou endorsements vat, lekker burgers, daai tipe van goed. Ek het nog nie 'n kossponsor gekry Maar nie. nog nie 'n kossponsor gekry nie. Is jy al betrokke by sponsors? Ek was. Ek het Oktober opgehou, want ek het gedink, weet jy wat, ons gaan Amerika toe immigreer en ek het gehoop het gaan nou al gebeur, maar alles vat 'n bietjie langer as wat. Maar moenie gaan nie daar nie. Ons het nou eers mekaar ontmoet vir die eerste keer en jy bly daar in Moreletta. Ek meen, wat moet ek nou doen as ek in die moeilikheid is? Wie bel ek nou? Maar jy het nie my nommer nie. Ek kry hom by Rikus, gaan hom ek gaan van nou En jy nommers reply nie uithaal. op jou comments nie. Ook nie inbox nie. Henry. So imagine, hoe wil jy nou net vir my bel as jy moeilikheid kom? Nou kort ek ou wat moet praat en dan antwoord jy nie. Onthou, jy's 'n ware vriend bel nie net sy pel As hy in die moeilikheid is nie, ek hoor jou. Jy Ek moet dan hoor vir jou. Dani net nou dan vra. Nee, Dani, ek gaan. Hoe gaan dit met jou? Kan ek jou sê, ek weet ook nie of ek jou gaan oornooi vir 'n braai nie, van daai braai alleen gaan my R3800 kos. Dis wel net wat ek wou sê. Ek gaan 'n hele skaap op die spit moet sit Baie vir jou. mense nooi my vir die braai wanneer die mense huis toe gaan. Okay, dan as hulle oor soos na die Dani, tyd. jy kan kom, hier kos is leftovers. Nee, my vriend. Dani Pitbull, né? Dis jou naam. Korrek, ja. Dani Pitbull. Ek meen, obviously vanselfsprekend, 'n Pitbull is taaf. Het jy nog altyd die naam gehad of kom hy nou Ek het eers? nog altyd die naam gehad. Die rede vir dit, want wat ek my mind opsit, sal ek achieve of kan doen. En dit het ek nou myself bewys ook hoeveel keer. Ek meen in slap fight en martial arts en boxing en kickboxing en strongman en alles. Alles wat ek aangepak het, het ek kom Het ek jy achieve, jy het sukses behaal in dit. Glo dit of nie, ek het tot eating competitions gedoen, maar dit was so 2006. Wat se competitions? Eating competitions. Eating, eet. O, Hot dogs, dan jy daai vinnige hot dogs So jy leer dan jou hoe om jou keel oop te maak, hoe om jou maag te rek. Dis nou weer 'n hele ander, glo dit, dis nou weer 'n hele ander. Hier, hy het alles in sy lewe. Ek het al alles in my lewe. Hierdie is die lekkerste show wat ek nog ooit Dani, gehad. kan ek jou iets sê? Jy moet nog net begin sing. Ek gaan vir jou opneem hier by ons. Kom ek sê gou vir jou. Ek het al gesing in die shower. Nee, maar as ek begin sing, dan bel my vrou my van die kamer af en sê sy, "Kan jy net asseblief stil bly? Ek kan nie die TV hoor nie." So ek het gedink Kan jy sing. moet sê as jy iets wou gesing het hier, hoor, want dan sit nou ook. Jy het nou gesê as jy Kom you ek sê put your mind to it. Driekus het daai talent. Ek Jy hom nie die gekry? singtalent nie, nee. Okay. Ja, hoor, die Driekus het my nogal impress nou. Hy het, né? Ja. Hoor, jy speel mooi. Wie wat sien ek jou as jy in die musiekindustrie? Jy moet rap. Jy's 'n rapper, dink ek. Jy kan hom hoor. Veral nou met jou keel wat so mooi oop is. Het die hot dog eet. Jy sien, rap kan werk, want as 'n ou as hulle nie saam my stem nie, ek het weer eens cardio vir drie mense. So ek is seker as hulle saam my stem. Koop my CD. Of Ja. Of as ou sê nee, dan seker is jy seker. Is jy seker? Okay. Oom, ek sal vier vat. Jy het na jou sou dat jy mos die tafel waar almal nou jou kom handtekeninge en foto's en dan sê ek, dan verkoop jy goed so as hulle nie wil hê, is jy seker. En sy handtekening is ook nie 'n fisiese handtekening uitklap ou. Dis sy handtekening op 'n ou Dis se die lyf. maklikste, ja. Ja, op sy gesig of Tipe op jou rug. tattoo. Korrek. Dani, doen jy iets anders of as professie inkomste gewys doen jy net power slapping? Nee, ons het 'n appliance company gehad. Ons het hom nou verkoop. En ons het ook 'n events company. O. Wat ons sports so boxing, jiu-jitsu, martial arts, white collar, slap fight, al daai goed host. Strongman, wat ons ook nou half op 'n slow down het, want ja, soos ek sê, ons kyk om Amerika toe te gaan. My magtig. Okay. Waartoe sal jy gaan nou as jy soontoe gaan? Vegas. Vegas, Vegas is my toe. plek. Is dit? Saudi-Arabië is so streng. Hulle soek ons trousertifikaat. Hulle anders mag ons nie 'n kamer deel nie. Nou. Nie dat ek drink nie, maar jy mag nie gaan drink na die tyd O, ja, nie. ja. Jy mag, hulle is so streng. So jy drink glad nie. Glad nie. Okay. Ek is bang vir iets sterker as ek. Okay. Ek dink alkohol is. Okay. En ek's bang as ek drink en ek pas uit, vat Reyno Nel my huis toe. Hy is die enigste ou wat my sal optel. Jy verstaan wat ek sê. So, Ja, wat sterk genoeg is om jou op te tel, ek hoor. So ek is bang Rhino vat my huis toe. Het jy nooit het jy ek meen, want ek kan dink as jy moet brandewyn drink en daar is, ek meen, jy sal 'n kroeg leegmaak. Het jy ooit nog so 'n bietjie gekuier en toe besluit jy net 'n dag hier Nog slaap? nooit, ek het staan sewe botteltjie hooch gedrink. What? Wat is dit? Wow. Hoor jy dit? Wie wat 'n mooi flippin storie is dit? Dis great, man. Rook nie, drink nie, drugs nie. Ek supplement nie eens nie. Glo dit of My nie. man. Ek het net carbs. Hierdie is McDonald's en relax muscle. Ja, dis 'n mooi storie. Dis 'n Hoorie, mooi storie. wil jy nog optel? Is daar 'n kilogram waar jy wil eindig? Nee, ek wou al afgegaan het na 150 toe, want ek het besef ek het in die begin gedink jy kort gewig. Toe was ek 135. Okay. Toe kom ek op tot 180 en toe sien ek met my laaste kompetisie die gewig maak nou nie meer saak nie. Dit gaan nou meer oor tegniek. Toe dink ek nee, ek gaan drop na 150 toe. Weer eens toe verdien ek dollars in Amerika, kom jy Suid-Afrika toe, so 'n Wimpy breakfast is hier $5 vir 'n grootte. Daai kant se $12, so ek kan hom amper 3 keer koop hier. Toe vergeet ons maar van die diet. Okay, so gewig maak nie regtig tot in 'n mate saak nie. Dis baie tegniek. Baie tegniek. Ja, dis 'n Want ek kan dink as jy obviously wange so bietjie groter is, bietjie meer vetter, hy moet nog bietjie Ek het ook meer so gedink, deurgaan. maar kom ek sê En dit vir is jou, nie so nie. My laaste een het ek, of die vorige laaste een, laas jaar Januarie het ek vet wange gehad. Ek kan jou my foto's wys. Hy het my so hard geklap dat my gum guard my wang gesny het, so aan my gesig op. O ja. So in jou mind proe jy bloed en jy voel so en jy voel hierdie babbel en dan dink jy, ja, imagine hy klap en nou net bars. Dit sal viral gaan. So dit is letterlik wat jy aan dink. Jy dink as dit bars, maar dan dink jy, hoe lank gaan dit vat om gesond te word? So jy dink dit letterlik on stage. Maar as jy nie so puffy wange het nie, bars dit nie binne nie. Okay. O, ek hoor. So dan lyk dit nie asof jy in 'n slap fight was nie. Danie, dit is nou vir my die interessantste ding, ek sweer. Ek kan dink mense freak ook seker uit as jy met hulle praat en vertel, want ek meen ons ouers kyk byvoorbeeld na die. My ma gaan nie glo wat sy hoor. As sy nou maar moet ek moet jou komplimenteer. Onthou, ek het jou nou nie geken nie, maar toe ek jou nou die dag vir iets keer in lewende lyf ontmoet en jou vrou ook. Jy is so nice ou. Weet Baie mens, dankie. baie keer dan kyk ek 'n ou so en dink ek dis 'n wille. Hier is 'n wille ou. Jy weet, jy moenie, kyk, mens moenie met jou moeilikheid soek nie, maar wat ek bedoel, jy is so nice ou en jy's humble en jy's net 'n lekker normale ou eintlik. En dis Baie great. dankie. Nee. Hoorie, en dit is so lekker om te sien. Ek meen, as ons nou kyk na daai sporte oor see en Driekus ook byvoorbeeld. Julle represent Suid-Afrika en ek dink dat jy het eintlik 'n groot dit is nie net 'n snotklap en jy gaan so intoe nie. Jy represent ons en jy perform at the end of the day. Want ek wil bylas hierso. As dit nie vir Driekus was nie, weet ek nie asof enige Suid-Afrikaner sou gegaan het nie. Nee, ja. Want nou in die tyd toe ek nog kampioen was, was dit Soldier Boy, Roan, Potts, Cyril Asker. Dit was die ouens wat eintlik Suid-Afrika sou gaan represent. Ek hoor jou. They didn't do well. En toe gaan Driekus en hy maak 'n statement en hy sê boom, hier is die champion. Dis amazing. So ek dink meer as gevolg van Driekus, dankie Driekus, dat Dana ewen gedink het oor die power slap, kom ons kies vir Dani. Ek hoor jou. Hier's nog 'n Suid-Afrikaner, Hier's nog hulle is 'n tough as Suid-Afrikaner, nails. Ja. Ja, jy's eintlik reg, jy weet, ek dink hulle het so half oor Suid-Afrika gekyk, jy weet. Heeltemal. Ek dink Driekus het wel Suid-Afrika visible gemaak. Want nou kyk jy nie net martial arts in Suid-Afrika nie, hulle kyk nou alles in Suid-Afrika. Ons nou tot Formula 1 is nou hier. So ek dink Driekus het 'n statement gemaak vir oorseese ouens om te sê, hey, hier is ons, ons is tough as nails. Nee, natuurlik. Ja. So. Hoorie, dit was nou flippend Dankie, lekker my gewees. ouma. Gaan ons met Dani daai ander game speel? Ons verseker term van die ons het weer nie 'n voorbereiding. Ons het nie. Nee, ons hoef. Dani Duina bel jou. Net gou vinnig, dis jou volgende klap sessie, hoor. Trump? Trump. Hoor, is dit Is Trump? ook nie Jy gaan nou nie White House klap, hoor. Jou volgende klap. Ding net. Hoor, ek wil bylas. So my broer Chris, julle ken hom. Hy het nou al vir Trump ontmoet. Hoe het hy? Ja, want onthou hy is mos verloof aan Ksenia. Sy was mos van Rusland af en toe gaan sy Amerika toe wat sy dual citizenship het. Toe gaan kuier sy mos vir haar ouers of ouma en toe, toe hou hulle haar mos hostage in Rusland as 'n spy of iets. Sy het mos $51 gedonate vir 'n charity. Toe Donald Trump haar uitgekry en terug in Amerika gekry. My magtig. Dis amazing, hè. Yes. So hy het nou al vir Trump ontmoet. Ek het nou nog. Nee, maar jy sal sien met die volgende. Wat is jy het nou gevra, sorry, wanneer is die volgende datum? Het jy Ons die 6de Maart is daar kompetisie Vegas, dan is daar April. Gaan jy gaan vir dit? Jy neem nie Nee, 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 ek neem is nie deel daar nie. nie. Ja, ek hoor jou. So ander lande sal jy gaan want dit is baie cheaper, maar Amerika toe uit is Dis duur. Bietjie pricey. Nee, dis duur, ja. Nee, so jy gaan obviously maar net gaan as jy fight in elk geval. Yes. Nee. Ek hoop jy fight hierdie jaar gou. Ek kan nie wag om jou weer te sien nie. Ek hoop ook so. Hoorie, dit gaan nou gaan ons dit meer sien in Suid-Afrika ook? Gaan julle bietjie hierso met die events dinge, gaan julle bietjie Power Slap ernstig inbring hier? So Gayton het 'n heel ruk terug gesê, weet jy wat, 2027. Gayton, ek weet nie of ek dit mag sê nie, maar 2027 het hy gesê, weet jy wat, ons beplan vir Power Slap UFC Suid-Afrika. Saam met Formula 1. Dis waar, ja. Hoe realisties dit sal wees, I'm not sure. Obviously dit was 'n discussion, ek weet nie hoe lank dit sou vat. Ek dink hy wil dit baie graag doen. Hy het al daaroor gepraat. Maar Ek weer weet eens, as jy moet vat die geld wat Dana maak in Amerika met entrance, jy gaan dit nie in Suid-Afrika maak. Nee. Ek dink dis die groot probleem omdat die rand so swak is, jy weet, teenoor die dollar. En die nadeel van ons Suid-Afrikaners, hulle volg jou net as jy wen. Ek hoor jou. Ja. Dit is, nee. As jy verloor, het almal Is eintlik 'n onregverdige sport, julle in die fighting. Ons het met Driekus ook al oor gepraat. Ek weet die bokke verloor en die tennismanne en die golfers verloor elke dag. As julle verloor, is dit so half jy kan Maar vinnig vergeet raak Hier as is die jy verskil verloor. van die bokke. Bokke kan nou verloor, hulle kan oor 'n rukkie weer wen. Jy is 'n fighter, jy kan nie, want jy, as Dana besluit hy sit jou teen die ou, dan fight jy teen die ou. Ek hoor jou. Jy kan nie sê nee, ek ja, gaan nie. Dit werk nie so nie. As jy sê nee, dan sit jy op die back burner en jy sit en wag maar. Maar ek dink dis hoekom mense dit so like ook, veral UFC in plaas nou van boks deesdae, is laat Dana besluit the best versus the best. Waar in boks deesdae, ek meen, dit vat die ouens 4 jaar voor die beste eintlik eers teen die beste gaan beklei. Tensy jy nou 'n YouTuber is. Ja, maar dis wat ek sê, Jy's daar's reg. daar's Jy's te reg. veel sulke stront tussenin, jy weet. Dis die ander ding, ja. Like, ek hou nie daarvan nie. As jy nou geld het en jy is op YouTube, dan kun jy Maar ek wil sommer fight. bylas met daai. As jy nou vat ons era as kinders. Ons het Snakes and Ladders gespeel, ons het Mario Brothers gespeel, ons het Contra gespeel. Jy gaan dood en jy speel weer. Jy gaan dood en jy moes heeltyd oor begin. Vandag se kinders speel Fortnite, is continuous. Jy koop vir jou gear en dan gat jy. Dit is nie jy gaan dood, jy begin oor nie. So dieselfde met sport. Ek meen, in die ou tyd jy het geoefen om ergens te kom. Nou as jy iets is of bietjie followers het, dan then you get that way. So wat se era moet jy nou kyk? Pas jy eerder aan met what's happening now of nie? Want ek meen, as dit nie vir Jake Paul was nie, waar sou boxing nou Nee, jy's gewees het? reg. Jy's Nee, 100% okay, ek hoor reg. ook Hy wat jy sit sê. o weer op die sport. Boxing is dood, want wie's daar? Ja. Ek meen, dis nou Dis Usyk niks. wat eintlik maar almal nou donder en dan is daar so 'n bietjie bekkig ouens met 'n Tyson Fury en daai ouens, maar jy's reg. Hy het weer mense laat kyk. Dis die ding. Ek meen, met Power Slap, hulle het wrestlers, hulle het NFL spelers, hulle het well, martial artists. Hulle het O, ja. mense oral om nou te kom klap. Jy het nie baie kar nodig, maar jy kom klap. Jy moet die goons hê. Daar's net 'n Power Slap. Daar's nie soos in boks, jy het Dana se boxing wat byvoorbeeld nou net Jake Paul het. En jy het byvoorbeeld Rodney Berman se boxing wat byvoorbeeld vir Mike Tyson het. Hulle fight nooit teen mekaar nie. Okay, so Power Slap en dieselfde met UFC. Power Slap is, daar's net Power Slap, so almal kom by mekaar om te kyk wie is die beste Wie is die klapper. beste snotklapper, ja. UFC, almal in die wêreld kom by mekaar om te kyk wie is die beste UFC. Boxing, daar's 20 organisasies, elkeen het 'n champion. Who's the real champion? Daar's hoeveel verskillende belde Dis wat hulle het, ja. Ja, hoe gaan jy weet wie's nou die Maar as jy nou regte vat champion? voor ons tyd, Bruce Lee en Chuck Norris, hulle was voor social media, voor enigiets. En ons van vandag, ewen ons kinders weet wie's hulle. Ja, presies. Maar hoe goed was hulle as jy nou in ons era moet sit? Ek hoor jou. Jy verstaan? Ja. Obviously ons toon respek en ons is soos, hey, kom eerder nie, want ons gaan nie vir Bruce Lee sien beweeg nie. Ek gaan hom voel klap, maar gaan hom nie eens sien nie. Net 'n voorbeeld. Want dis hoe ons hulle ken. Ons ken hulle as die ou legends, die harde manne. Hoorie, die term snotklap, né? Nee? Dis nou van ons tyd is 'n bietjie uitge. Het jy al 'n ou, ek meen, geklap dat die snot fisies om sy kop draai? Het jy 'n ordentlike snotklap? Dit is Nee. maar net 'n myth. Jy klap hierdie snot uit 'n ou se. Nog nie. Nog, maar dit kom nog. Ek het al 'n ou uitgeklap op stage wat ons kom vir kompetisie. So in die straat of publiek beklei ek soos, ek dink ek het twee of drie keer in my lewe Al beklei. op die straat beklei. Ek beklei glad nie. Omrede my pa het sy bokslisensie so. Ek hoor, so dit is, ja. Ons respekteer jou professie soos 100%. Jy weet, En ek dink ook soos jy wat dit professioneel doen, word ook geleer. Jy fight nie. Ja, ek meen, dit is in jou culture. Dit is hoekom ek gaan nie meeste plekke na 12 nie, want Dan is Ja. Dis waar die moeilikheid Suid-Afrikaners baie sterk. Dan is almal 'n snotklapper. Presies. Want So ja, ek wil nou nie uitgeklap word deur so want hy het snotklapper karate nie. water in hom. Ek hoor jou, hy maak En dit hom kan sterk. gebeur. Ja, dit kan gebeur. So ek wil nou nie sê, weet jy wat, die hele fees het my gepak nie. So ek gaan eerder huis toe voor die tyd. Nee, dis Ek wil nie 'n veiliger. fight so verloor nie, maar Nee, dis ja. veiliger. Voor die moeilikheid gebeur. Dani, dit was nou flippend lekker met jou op hierdie bank. Dankie dat jy vir ons kom kuier het. Baie dankie. En ek weet party mense dink net, jy weet, dis nou maar net jy gaan op, jy klap 'n ou, maar dit is weer soos ek nou gesê het, jy represent Suid-Afrika en jy maak ons flippend trots. As 'n man 'n Baie video dankie. sien en ons sien hoe klap jy 'n ou uit, ek is eers ontstel daaroor en dan is ek trots Suid-Afrikaans. Baie dankie. Baie dankie. Ek waardeer. Dani. Ek my vriend. Cheers. Cheers Dankie julle. julle.